onvanpaste aandag. Johannes 4 vers 9 sê: Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom: Hoe is dit moontlik dat u, wat 'n Jood is, vir my, 'n Samaritaanse vrou, water vra om te drink? Jode meng immers nie met Samaritane nie. Dis telkens verbasend om te sien hoe respekvol Jesus met vroue gepraat het. Hier gesels hy rustig en respekvol met 'n vrou wat Samaritaans en boonop sondig was. Dit was buitengewoon vir sy dag. Ook in ons dag verdien vroue alle respek, ook in die werksplek. Disrespek moet geensins toegelaat word nie. As daar dus onvanpaste aandag op jou gerig word, mag jy laat verstaan dat dit onwelkom is. Sê, verskoon my, en stap weg. As 'n hand onvanpas op jou gelê word, neem dit ferm weg en sê, moet dit nie doen nie. As grappies onvanpas is, moenie saamlag nie. Maak jouself uit die voete. As jy enigsins voel dat jy seksuele treitering beleef, sê ernstig, stop dit asseblief. Ek neem treitering baie ernstig op. En as dit aanhou, neem die nodige stappe. Ongewenste gedrag gebeur soms uit blote onbeholpenheid, maar weet dit, jy mag en moet op respek aandring. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om my grense vriendelik maar ferm neer te lê. Gee my 'n liefdevolle hart en 'n besef dat sommige bloot sosiaal onbekwaam is, maar gee my ook die krag om duidelik nee te sê vir wat onvanpas en disrespekvol is. Geen pa wil dat sy dogter met disrespek hanteer word nie, u ook nie. Amen. Die Here seën jou.